Ja, goeiemôre aan elkeen van u. Dis nou vanmôre die 5de April. Dis ons 10de dag van isolasie of afsondering al. Ek hoop regtig dit gaan met elkeen van julle baie goed. Vir die ouens wat graag aan die soeilande wil inkom, ek hoop julle gaan dit hierdie week regkry dat die weer so 'n bietjie gaan kans gee. En vir die ander ouens wat nou nog nie in die stroop is nie, ek is saam met julle bly ook oor die lekker reentjie wat ons hierdie afgelope tyd gekry het of in hierdie week. Ek hoop dit sal die mielies nog goed doen en die sojas wat nog groen is. Baie sterkte vir elkeen van julle vir hierdie week wat voorlê. Ons gaan vanmôre saam kyk na die 6de kruiswoord. Ons kry dit in Johannes 19 vers 30. Maar voordat ons dit saam lees, kom ons dit sommer net so ook en dan doen ons 'n kort gebed saam. Here, dis vir ons lekker om vanmôre, al is dit dan nou wyd verspreid, weer so te mag by mekaar kom in u naam en in u teenwoordigheid. En dan is ons gebed steeds dat U ons in hierdie môre ook sal ontmoet, Here. Dankie dat ons weet U is by ons. Al is ons vanmôre nie in 'n kerk gebou as gemeenskap van gelowiges by mekaar nie. Dankie dat ons weet ook elkeen hier waar ons in ons huise saam met ons families en gesinne is. Dankie dat ons mekaar kan sê, maar U is ook hier. En U is die Here en U wil ons ontmoet. En dit is dan ons gebed. Ontmoet ons vanmôre ook, Here, deur hierdie 6de kruiswoord waar U aan die kruis self uitgeroep het. Dit is volbring. En ons bid dit in die naam van Jesus ons Here. Amen. En ek wil graag vir jou lees Johannes 19 vers 30. Ons lees dat nadat Jesus die suurwyn gekry het, het hy gesê, dit is volbring. Toe het hy sy kop vooroor laat sak en die laaste asem uitgeblaas. Nou wanneer mense die verhaal van Jesus se kruisiging lees, dan wil 'n mens amper wanneer jy by hierdie gedeelte van die verhaal kom sê, dankie tog, dis nou verby. Ek dink ons moet geen valse illusies sê van Jesus se lyding in die laaste paar dae en oomblikke van sy lewe nie. Die een oomblik nog het hy Jerusalem op die rug van 'n donkie binne gery en sommer net so te loops, nee, dis vandag Palm Sondag, dis die dag waarin ons dink aan Jesus wat Jerusalem binne gery het met 'n donkie terwyl die skare palmtakke voor hom op die pad gooi en hom eintlik soos 'n koning behandel het. Hy het ook nog in hierdie week wat voorlê die laaste paasmaaltyd saam met sy disippels iewers in 'n bovertrek van 'n huis geëet waar tydens hy dan ook die nagmaal ingestel het. Ons sien dat hy gaan bid in die tuin van Getsemane en in daardie tyd raak sy disippels 3 keer aan die slaap terwyl hy bid. En dan die volgende oomblik is dit asof alle hel losbreek. Die soldate kom met stokke en swaarde om hom gevange te neem. Een van sy eie disippels verraai hom nogal met 'n soen. Hy word heen en weer gestuur tussen die belangrike leiers van daardie tyd, Kajafas, Herodes, Pontius Pilatus. En wanneer die skare die geleentheid kry om te kies tussen Jesus en 'n berugte skurk van daardie tyd, dan kies hulle dat die skurk vrygelaat moet word terwyl hulle skree dat Jesus gekruisig moet word. Jesus word oorgegee om gegeesel te word, sy klere word van sy lyf afgestroop en daar word met hom gespot. Hy word met stokke geslaan, hy word gegeesel. Hy word so erg verniel dat hy nie eers die krag het om sy eie kruis tot by die kruisigingstoneel te dra nie. Soldate slaan hom daar met spykers aan 'n kruis vas en ten spyte van die manier waarop hy behandel word, roep hy nog so tussendeur uit, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En dan word hy uiteindelik gekruisig, daar op Golgotha hang hy aan die kruis, elke asem teeg terwyl hy daar hang is moeite nie. Maar met die bietjie krag wat hy nog kon by mekaar maak, het ons nou al reeds gesien hoe dat hy vir die misdadiger langs hom genade uitdeel wanneer hy vir hom sê, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Kort daarna het ons gesien dat hy ook vir Johannes en Maria sy ma die opdrag gee om na mekaar om te sien en mekaar te versorg wanneer hy vir hulle sê, daar is die seun en daar is jou moeder. Ons het ook gesien dat God op daardie dag nie opgedaag het toe sy seun hierdie verskriklike woorde uitgeroep het, Eli, Eli, lama sabachthani. Nee, dit is my God, waarom het U my verlaat nie? God het nie opgedaag nie, sodat ek en jy die sekerheid kan hê, dat God ons nooit ooit weer sou verlaat. Ook toe die mense daar rondom die kruis
Of toe hy vir die mense daar rondom die kruis vra, ek is dors, het hy net 'n koue skouer gekry en hulle het vir hom wyn op 'n hiesoptakkie gesit. En so word hy die paaslam wat in ons plek geoffer word. En daarom sê ek weer, na al hierdie lyding wat hy deur is, na hierdie verskriklike week, na hierdie verskriklike tyd wat hy moes verduur, is dit amper 'n verligting wanneer ons hom hoor sê, dit is volbring. Ek kan my voorstel dat het selfs vir hom ook nogal gevoel van groot tevredenheid was, toe Jesus uiteindelik daar aan die kruis uitroep, dit is volbring. Dit laat mens amper so 'n bietjie dink aan die prentjie van iemand wat die Comrades marathon voltooi en met daai laaste bietjie krag wat hy nog het, sy arms in die lug gooi wanneer hy oor die wenpaal strompel. Alhoewel sy hele lyf gedaan is en hy eintlik doodmoeg is, sê sy liggaamstaal maar ek het dit gemaak. Dit herinner mens nogal so 'n bietjie ook aan Paulus se woorde wanneer hy teen die einde van sy lewe getuig in 2 Timoteus 4 vers 7, hy dan sê, maar ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig end uitvolgehou. Nou ek wil hê ons moet vanmôre so vir 'n paar oomblikke gaan kyk na hierdie wedloop wat Jesus gehardloop het. Kom ons kyk met ander woorde gou na wat is die dinge waarna hy verwys wanneer hy sê dit is volbring. En daarna wil ek jou graag net so effens 'n ander rigting laat stap wat hierdie kruis, sesde kruiswoord betref. Nou in die eerste plek, toe Jesus gesê het, dit is volbring, het hy daarmee bedoel dat dit wat die profete of die woord van God oor die Messias of die Verlosser voorspel het, dat dit waar geword het, dat dit nou in vervulling gegaan het. Moet ons dink byvoorbeeld aan Jesaja se profesie oor die Verlosser se geboorte. En ons lees, die Here sal daarom self vir jou 'n teken gee, 'n jong vrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en sy sal hom Immanuel noem. Jesaja 7 vers 14. Daar was ook Micha se belofte, Micha se profesie wat sê, maar jy Bethlehem Efrata, jy's klein onder die families in Juda, maar uit jou sal daar iemand kom wat aan my behoort en hy sal in Israel regeer. Jesaja het ook oor die Messias of die Verlosser se lyding gesê, oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel, die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. In Jesaja 53 vers 5, jy kan gerus maar sommer die hele Jesaja 53 vers 1 tot 5 lees. Maar Jesus het self ook gedurende die laaste paar maande van sy aardse lewe by verskillende geleenthede sy disippels voorberei oor wat vir hom sou voorlê. Ons lees in Matteus 16 vers 21, van toe af het Jesus dit vir sy disippels duidelik begin stel, dat hy Jerusalem toe moet gaan en baie moet ly onder die familiehoofde, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes, en dat hy doodgemaak moet word en die derde dag uit die dood opgewek moet word. Nou al hierdie profeseë van die profete van die Ou Testament en selfs hierdie woorde van Jesus is nou vervul aan die kruis hier op Golgotha. En daarom kon die Here Jesus met reg uitroep, dit is volbring. In die tweede plek sê Jesus hierdie woorde met die wete dat die mag van die bose nou vernietig is. Die Bybel beskryf nie verniet reeds vanaf die eerste bladsye van die Bybel die stryd tussen die mag van lig en duisternis nie. Gedurig kry ons te doen met hierdie stryd tussen goed en kwaad. Die naam Satan beteken ook nie verniet teestander nie. Hy is die teestander van alles wat goed en reg is. Hy is die hele tyd op pad uit om vernietiging te saai. En soos ons in die rolprent Passion of the Christ gesien het, is hy maar gedurig iewers daar in die agtergrond, altyd gereed om verwoesting te saai. Maar in Hebreërs 2 vers 14, dan word verkondig dat Jesus deur sy dood die een wat mag het oor die dood, namelijk die duivel, vernietig het. Ook Kolossense 2 vers 15 sê vir ons, hy, dis nou God, het elke mag en gesag ontwapen en hulle in die openbaar vertoon deur hulle as gevangenes in die triomftog van Christus mee te voer. Ja, dit is so, die bose is nog daar, maar hy is oorwin, hy is dodelik gewond, sy einde is naby.
Daarom kan ook ons om deur Jesus en die kracht van die Heilige Geest oorwin. 1 Petrus 5, denk ek, help ons hiermee wanneer ons daar in vers 8 lees, dat wees nuchter, wees wakker, julle vijand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. En dan sê vers 9, bly standvastig in die geloof en staan om tee. So ons kan dit vir mekaar sê, hy het geen seggenskap of heerskappy mee oor ons lewe nie. Jesus het hom aan die kruis finaal oorwin. En daarom kon Jesus met reg ook uitroep, dit is volbring. Nee, die bose is verslaan, hy het geen nou vast meer in die wêreld. En dan in die derde plek het hierdie woorde van Jesus, dit is volbring, het dit dan ook beteken dat sy lyding nou uiteindelik verby was. Nou, Jesus' lyding het natuurlik baie meer ingesluit as dit, net dit wat hy na die laaste 24 uur van sy lewe ervaar het. Ons moet onthou, daar was die verwerping deur sy eie tuisdorp en sy familie, mense naby aan hom. Daar was die misverstande deur baie mense wat rondom hom gedurig beweeg het, selfs sy disippels. Ek wil, daar was die aanslag van die Satan deur Judas wat hom verraai het en deur Petrus wat hom verloon het. Jy sal onthou dat op 'n dag het Jesus vir Petrus ons aangespreek met hierdie woorde, moenie in my pad staan nie, Satan, jy is vir my 'n struikelblok, want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar wat aan die mense wil hê. Ons lees dit in Matteus 16 vers 23 nie. Ons lees ook hoe dat Lukas oor Jesus skryf, die Satan het in Judas, wat Iskariot genoem is en een van die 12 was ingevaar, en hy het toe met die priesterhoofde en die offisiere van die tempel wat gaan praat, oor hoe Jesus in hulle hande kan laat kom. Lukas 2 vers 3 en 4. So Jesus het ook gelei onder die Heilige God se regverdige straf oor sondaars. Hoewel hy self geen sonde gehad het nie, het hy dit in die plek van sondaars soos ek en jy gedra. Jesus het 'n vreeslike pad van lyding gestap. Ons mag het nie vergeet nie, ons is in lydenstyd, ons roep hier die hele pad wat Jesus gestap het voor oë. Wanneer hy sê, dit is volbring, dan sê hy, hierdie lydenspad is nou afgehandel. Daarom kon hy met reg uitroep, dit is volbring. En dan in die laaste plek, die vierde dingetjie wat ek met jou wil deel, hierdie woorde van Jesus beteken, dat sy versoeningswerk nou afgehandel is. Galasiërs 3 vers 13 sê baie mooi vir ons, Christus het ons losgekoop van die vloek wat die wet meebring, deur in ons plek 'n vervloekte te word. Daar staan namelijk geskrywe, vervloek is elke een wat aan 'n hout opgehang is. Jesus se kruisiging het vir ons verlossing gebring. Sy lyding en sy sterwe het vrede tussen ons en God gebring. Romeine 5 vers 1 sê dit baie mooi vir ons, daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. So kom ons sê dit net weer vir mekaar, ons ontvang nie ons redding deur ons goeie lewe, of deur ons suiwer leerstellings, of deur enige iets wat ons doen. Daarvoor het die sonde ons heeltemal te vuil gesmeer nie. Romeine 3 vers 23 sê vir ons baie duidelik, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Maar genadiglik lees ons verder in vers 24 tot 26, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. Vers 25 sê, hom het God gegee as 'n offer wat deur sy bloed versoening bewerk het vir die wat glo. Hierdeur het God getoon wat sy vryspraak behels. Hy het die sondes wat hy voorheen in sy verdraagsaamheid tydelik ongestraf laat bly het, vergewe. Maar hy het ook getoon dat sy vryspraak in die teenswoordige tyd behels. Luister mooi, hy oordeel regverdig deurdat hy elke een vryspreek wat in Jesus glo. So deur Christus se lyding en sterwe het daar vir ons versoening gekom. En daarom kon hy met reg aan die kruis uitroep, dit is volbring. Kom, ek vat net gou saam. Jesus het uitgeroep, dit is volbring, sodat ons kan weet dat hy die Messias is, die verlosser vir wie God gestuur het om mense te verlos van hulle sonde.
Hy is die een oor wie die Ou Testamentiese profete al voorspel het. Hy is die een wat self aangekondig het. Ek is die Messias, ek is die Verlosser wat kom. Hy het ook uitgeroep dit is volbring, omdat hy die Satan 'n bloedneus gegee het. Nie, hy het meer as 'n bloedneus vir hom gegee. Hy het hom 'n dodelike wond toegedien. Die vyand is oorwin, sodat ook ek en jy 'n lewe van oorwinning kan leef. Jesus het ook uitgeroep dit is volbring, omdat sy lyding in my en jou plek uiteindelik tot 'n einde gekom het. Hy het die volle prys betaal, sodat ek en jy vrygespreek kan word. Hy het ook uitgeroep, dit is volbring, sodat daar vrede tussen ons en God kon wees. Besef jy, hoe lief die Here Jesus jou het? Nou, ek wil nou gauw afsluit, met die laaste gedagte, wat my die hele tyd bygebly het, terwyl ek voorberei het in die preek moes skryf. Ek glo julle allemaal weet nou al, dat die Griekse woord vir dit is volbring, is tetelestein. En julle weet ook al teen die tyd, dis 'n woord wat uit die finansiële wêreld van destyds gekom het. Wanneer jy iemand geld geskuld het, en jy gaan betaal die laaste cent, dan word daar oor jou skuldlysie geskryf tetelestai, dis betaal. Jy het nou nie meer skuld nie, die transaksie tussen ons is nou afgehandel. Nou Jesus self vertel vroeër in sy lewe 'n gelykenis hieroor. En ek gaan dit net in kort vir jou vertel, ek gaan nie die verhaal lees nie, want ek dink jy ken dit ook goed. Maar hy vertel in Matteus 18 vers 21 tot 35, die gelykenis van 'n koning wat sy geldsake nagegaan het, en toe kom hy achter dat een van sy ambtenare hom miljoene rande skuld. En omdat daar geen manier was waarop hierdie ambtenaar dit kon betaal nie, en die koning het dit geweet, daarom het die koning beveel dat hierdie man en sy hele gesin verkoop moes word as slawe, sodat die koning daarom net so ietsie kon terugkry, dat al sy geld al nie verlore is nie. Want toe hierdie man baie mooi begin vra en begin pleit, het die koning hom jammer gekry. En ons lees, die koning het al sy skuld afgeskryf. Die koning het met ander woorde oor sy skuldlysie geskryf, tetelestai, dis betaal, jy skuld nou niks meer nie, hierdie transaksie is afgehandel, jy is vry om te gaan. En dan weet ons, hierdie man stap toe, daar uit die koningse paleis uit. En hy gaan doen hierdie onbesonde ding, om iemand wat hom net 'n paar rand skuld, te gryp en om te wurg en te sê, betaal wat jy my skuld. Vergeet is die feit toe, dat die koning so pas oor sy skuldlys van miljoene rande geskryf het, tetelestai dis betaal. Vergeet is die feit, dat hy nou net genade ontvang het. Al wat in sy gedagte leef is, betaal wat jy my skuld. En jylle weet wat gebeur toe die koning daarvan te hore kom? Die koning was natuurlijk woedend, en hy het hierdie man oorgegee om gemarteld te word, totdat hy al die skuld betaal het. En dan sê Jesus in vers 35, so sal my Vader wat in die hemel is, ook met jylle maak, as jylle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Ons skuldlys voor God sê dat ons om die dood skuldig is nie. Dis die prys wat ons moet betaal, die dood. Sy woord is duidelik daaroor. Ons lees in Romeine 6 vers 23, dat die loon vir die sonde is die dood. Dis wat ons vir God skuld. Maar Jesus het aan die kruis uitgeroep, tetelestai, dis volbring. My en jou skuld voor God is betaal. Daar staan oor ons skuldlysie geskrywe, dis volbring. Ons skuld niks meer nie. Sonder dat ons dit verdien het, het Jesus genade uitgedeel. Het hy oor ons lewe geskryf, tetelestai, dis volbring, hierdie transaksie tussen ons en God is afgehandel, ons skuld hom nie meer, ons dood nie. Hy het vir ons lewe kom gee. En dan is die vraag wat oor en oor my gedagtes maal, wie is ek en jy dan, om anders se skuld teen hulle te bly hou? Jy kan nie anders as om te dink aan Paulus se woorde, as hy in Romeine 13 vers 8 sê, jylle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit. Dit gebeur soms, dat ons een skuldlysie teen mense begin hou. Partykeer is het doelbewus, ander kere lê dit iewers hier ons onderbewuste, maar dit gebeur soms dat ons begin boekhou van dit wat mense teen my gedoen het. Nou wil ek jou vandag mooi vra.
wil jy nie sommer vandag besluit om finaal oor die mense in jou lewe van wie se rekeninge jy boekhou, omdat hulle jou te nagekom het, of omdat hulle jou seer gemaak het, of omdat hulle jou teleurgestel het, of omdat hulle jou in die rug gesteek het, of wat ook al nie. Wil jy nie vandag hierdie geloofstap neem, om ook oor hulle skuldlysie te skryf, tetelestai. Jou skuld is betaal, net soos wat die Here Jesus dit oor jou lewe geskryf het. Wil jy nie vandag daardie geloofstap neem? Die Here Jesus het aan 'n kruis op Golgotha oor jou lewe uitgeroep, tetelestai, dis volbring, dis betaal. Maar gaan dan nooit gebeur dat ons die lewe uit ander probeer wurg deur ons optrede nie. Jesus het gesê, dis volbring, sodat ek en jy lewe kan hê. Kom ek en jy gun ook hierdie lewe vir ander rondom ons. Ek hoop dat Jesus se kruiswoord, dit is volbring, jou diep geraak het, dat het jou hoop gee, omdat jy nou vrygespreek is, omdat jy 'n nuwe mens is. Maar mag dit ook gee, dat jou lewe verander, dat jou lewe ook een word, waarin jy genade kan uitdeel. Waarin jy kan sê, jy skuld my niks meer nie. Ek het jou lief. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u genade vir ons steeds groter is as wat ons ooit sal kan besef. Here, toe u daar op Golgotha aan die kruis uitgeroep het, dit is volbring, het u vir eens en altyd die skuldbewys afgehandel. Kolossense sê vir ons, daardie skuldbewys is teen die kruis saam met u vasgespijker. Oor my lewe staan dan nou dus betaal, jy skuld nie meer God die dood nie. Nee, God het vir jou die lewe kom gee. Dankie daarvoor, Here. Ek wil aan bid kom help ons om in ons lewe dieselfde te kan regkry. Kom help ons om te kan afskryf waar mense ons skuld, waar hulle ons seer gemaak het of kwaad gemaak het. Here, waar hulle dinge aan ons gedoen het, wat veroorsaak het dat ons 'n skuldlys teen hulle begin opskryf het. Here, kom help ons om vanmôre ook van daardie skuldlys ontslae te kan raak, om soos wat u gesê het, dis betaal, ek skryf jou skuld af. Kom help ons om ook so te kan skuld afskryf, sodat ons steeds meer en meer kan vrykom. Dat ons steeds meer en meer die lewe kan leef, wat u vir ons kom verwerf het aan die kruis op Golgotha. Dankie Here, dat u ons lief het. Dankie dat u bereid was om aan daardie kruis te hang. Dankie dat u ook uitgeroep het, dis volbring, dis afgehandel. Ek het die bose oorwin, ek het vir jou oorwinning in hierdie lewe kom gee, ek het jou skuld kom afskryf. Ek het die verhouding tussen jou en God kom regmaak, sodat daar nou vrede kan wees tussen jou en God. Dankie daarvoor, Here, en gee dan dat ons elke dag, elke oomblik uit hierdie vrede uit sal leef. En ek bid dit in Jesus ons Here se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het, as jy nog 'n tydjie het en jy is lus, ek gaan vir jou Prophet se pragtige bekende lied Houtkruis ook op WhatsApp stuur, luister gerus sommer as 'n familie daarna, luister weer na die woorde, en dink weer aan die prys wat Jesus vir jou betaal. Mooie dag vir elkeen van julle, ons praat weer op 'n later stadium. Oh, daar was 'n houtkruis, ja, redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis, en daarom sal ek se. Ek onthou vir Dawid voor die ark het hy gedans en juig na die kruis van Jesus. Hoe sal ons kan hande vou en swyg, want daar was 'n houtkruis, ja, redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja,
kan doodmaak. As my voeten dans wil, los wil, breek. Want daar was een hoop kruis. Ja, redder, aan een hoop kruis vastgeslaan. As gevoelens hoegenaamd besluiten raak, dan was daar nooit die pijn nie. Toe die spijkers deur die bloed, daar die houtkruis kraak, want daar was een hout.